Romeine 9 is een van die skrifte in die Bybel wat so maklik verkeerd geïnterpreteer kan word. Ek wil vandag 'n bietjie lig op dit bring. Paulus skryf uit 'n baie seer plek uit vir die Romeine. En maar hy skryf ook nou aan die Jode. Sien, die Jode het geglo hulle is God se chosen people. Hulle glo dat net hulle gered kan word en hulle kan nie verstaan dat ook die Romeine, die Gentiles, ook gered kan word nie. En hy skryf aan hulle en hy probeer verduidelik dat God kies nie jou volgens jou velkleur of jou ras of jou dade nie. Hy kies jou volgens jou geloof, jou faith wat jy het teenoor hom. En dit is ietsie wat ons nog ons baie maklik sien in Suid-Afrika ook. Jy weet, ons verskil baie rondom kultuur en velkleur. En ek wil vandag vir jou sê, God kies nie jou as gevolg van jou velkleur nie. Hy kies nie jou as gevolg van jou kultuur nie. Hy kies nie jou omdat jy van Abraham af gestam is nie. Hy kies jou omdat jy geloof het. Hy red jou want hy kan. God red nie wie hy red nie die mense wat voel hulle is geregtig op dit nie. God red die wat geloof het. Nou ek wil vandag vir jou sê, wees die verskil in ons land. Kyk verby kultuur, kyk verby ras. God kyk nie na dit nie. So ons moet ook nie na dit kyk nie. Jy moet 'n geseënde week hê.